Hi Dor, hello everyone. Today we are doing a little bit more about shapes. Ons gaan een beetje verder met ons forums. En ons gaan vandaag sommige goedjes wat ons in die huis het, soos boxies, toiletrolletjies. Ons gaan dit sommige gebruik om bietjie boxconstructie en bietjie constructiewerk te doen, zodat die kinders bietjie hulle creativiteit kan gebruik. Ek denk dit is baie belangrijk om nou net met hulle te gesels oor hoe lyk die boksie, wat se vormpie sien jy aan hierdie kant, wat se vormpie sien jy aan die voorkant, want hulle kan lekker sien wat se type vorms daar is, en dat hierdie vorms bijvoorbeeld, dat dit 'n reghoekige vorm is aan die voorkant, aan die hierdie kant, soos tel hulle saaikies. Ek denk die groot ding is om in hierdie tyd nie net dit so skool te laat voel nie, maar ook vir hulle lekker te maak. So hierdie twee gaan vandag hulle eie boksconstructies doen. So hulle kan hierdie gebokse gebruik en dan nou ook die toiletrolletjies. Ons is geweldig baar van hulle, want julle weet ons panic barn was groot, so allemaal het gespring vir toiletrolle. So die toiletrolle, hier is hulle nou. So ons gaan hulle somme gebruik en dan kan hulle, hierdie is baie goed vir hulle knip activiteitjes. So hulle kan cirkelkies maak, hulle kan het opzet, hulle kan, as hulle roe robot wil maak, kan hulle robot maak. ek wil het los op hulle kreativiteit en hulle probleemoplossing. En al wat jy basies nodig het, is 'n skaar. As jy by die huis lekker houtlijm het of die school glue het, dit plak baie baie lekker. Maar indien nie, lekker selotype sal ook werk, en, of masking type, enige iets wat hulle net rarig lekker hulle kreativiteit kan uitleef. So, ek gaan later vir julle wys, ons gaan fotootjies wys oor hoe lyk ons boksconstruksies as ons klaar is.